Hartlike goeiemôre, heilige kinders van God. Wat 'n voorreg om vanmôre weer saam met mekaar in God se teenwoordigheid rondom sy woord te vergader. Vandag se tema is heiligmaking. Ons het die afgelope 5 Sondae na Paasfees begin kyk na die rykdom van die nuwe lewe wat God ons skenk. Ons het gekyk na roeping, wedergeboorte, regverdigmaking, bekering, geloof. En vandag is ons by heiligmaking. Ons herinner mekaar net daarin dat ons gesê dat dit alles is soos hierdie diamant een waarheid van die nuwe lewe wat ons in God ontvang het. Elkeen van hierdie onderwerpe kyk net van 'n ander hoek na dieselfde diamant en het dan sy eie glanspunt wat dit uitlig. As ons na vandag se teksgedeelte kyk, is dit onder andere Galasiërs 5 wat ons saam lees. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die Gees. Laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Wanneer ons in hierdie gedeelte kyk, dan sien ons dat vers 24 heel eerste sê dat die gelowiges het 'n sekere waarheid wat geld van hulle lewe. En dit is dat ons aan Christus behoort. Daar is 'n nuwe waarheid van ons lewens wat vas staan. Ons is nie meer die verlore mense wat in 'n donker wêreld was nie. Ons is nou mense wat in Christus se koninkryk is en saam met hom is. Die ou sondige natuur is gekruisig. Dis afgesterf. En daarom geld vers 25 se nuwe waarheid. Ons lewe deur die Gees. Dis die waarheid van ons lewens. En daarom ook dan die oproep in vers 25, laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. Ek wonder vanoggend as jy dalk 'n persoon is wat 'n onderhoud voer met iemand wat aansoek gedoen het vir 'n pos by jou besigheid. Of byvoorbeeld as jy met vakansie was en nuwe mense ontmoet en julle sit in gesels en probeer mekaar beter leer ken. Maar wanneer jy vir hierdie nuwe persoon sou vra, as jy 5 woorde moet gebruik om jou menswees te beskryf, wat sou jy sê? Indien hierdie persoon dalk heel eerste antwoord, ek is 'n heilige mens. Wonder ek wat sal jou eerste reaksie wees? Miskien dink jy dat hierdie persoon dalk een of ander besondere pos in een of ander kerk betree. Miskien sal jy dink dat die persoon dalk besig is om te vroom te probeer voorkom om jou te beïndruk. Miskien kan jy dink die persoon is nie so lekker nie. Hoe kan hy sulke goed sê? Wel om bietjie verder te dink oor hierdie moontlikheid dat iemand kan sê ek is 'n heilige mens. Kom ons kyk 'n bietjie na 'n paar aspekte rondom heiligmaking en wat dit beteken. Die woord heilig beteken letterlik om afgesonder te wees vir besondere gebruik. Nou, as 'n mens dit dalk in die alledaagse terme kan verduidelik, dan kan mens sê as mens na die koningin kyk, sien mens dat sy 'n kroon dra. Maar sy dra nie elke dag hierdie kroon nie. En sy het hierdie besondere juwele wat sy gebruik by sekere besondere geleenthede. As 'n mens byvoorbeeld kyk na haar kroon en haar scepter, wat natuurlik die Kalinin 1 en Kalinin 2 diamante in het, dan is dit item, sekere kosbaarhede wat net vir sekere geleenthede gebruik word. En daarom omdat dit so kosbaar is en afgesonder is, om net vir sekere tye gebruik te word, word hulle bewaar in die toring van Londen, waar dit veilig agter slot en grendel is, tot dit op 'n bepaalde dag gebruik word. Hierdie besondere juwele en items van die koninklike huis, wat waarskynlik by 3.5 biljoen pond werd is, is items wat gebere word en uitgehaal word, wanneer daar spesiale geleenthede is. Dis afgesonder, dis bedoel vir daardie spesiale geleenthede. So as die term heiligmaking dit beteken, kom ons kyk dan as ons oor ons geestelike heiligmaking praat, wat dit sou beteken.
Die eerste ding wat ons vanochtend met elkaar wil deel is, dat ons moet besef dat God is heilig. Daarom lees mense in Openbaring 4 vers 8, dat die vier levende wezens onophoudelijk uitgeroep het, heilig, heilig, heilig is die Heere God, die Almachtige, hy wat was en wat is en wat kom. Met hierdie woorde word eerstens bevestig dat Godse karakter, Godse wese, gans anders is, as ons die idee van afsondering, andersoortigheid wil deurtrek, dan beteken dit in termen van God is hy die gans andere. Dit is die kenmerk van sy wese. Of mens doods eenvoudig sal sê dat God alleen is die skepper en alles anders wat bestaan is skepings, mense of diere of objekte, deel van dit wat geskep is deur die skepper God. Mens dink byvoorbeeld aan God wat vir Jesaja sê, julle gedagtes is nie my gedagtes nie. My gedagtes is ver verhewe bo julle sin, want ek is God in die hemel en julle is mense op die aarde. Daarin sien ons al iets daarvan dat God die gans andere is. Hy bestaan op heeltemal 'n ander manier. Sy wese is iets wat ons nie ken op die aarde nie. Dit is iets gans anders as wat ons self is of ken. En daarom openbaar God om juist hierin. God alleen is absoluut heilig. Hy is perfek rein, vlekkeloos. En daarom noem ons hom heilig, omdat ons die gans andersoortigheid van sy wese daardeur beskryf. Hy wat absoluut verhewe is, glansryk, majestueus, ondenkbaar groot. Hierdie gans andersheid van God bring aan die een kant by ons 'n diep ontzag, 'n diep respek, 'n eerbied vir God. En aan die andere kant, as ons besef dat God wat absoluut heilig is, so gans anders is, nietemin na ons as die verlore sondaars gekom het en ons lewens kom aanraak het, dan wek dit by ons 'n besef van die groot liefde van God, dat daar 'n stuk verwondering in ons harte loskom, dat God wat so is, die absoluut heilige God, dat hy na ons kom om ons in ons onheiligheid te kom aanraak en te omvorm as sy heilige kinders. Dis die eerste wat ons moet besef as ons oor heiligheid praat, dat God is die gans andere en sy wese is absoluut heilig. As ons dus sê dat God alleen die verhewene is, wat in hierdie glansrykheid en majesteit van hom bestaan, bly dit 'n wonderwerk dat hy iets van hierdie besondere wesenskenmerk van hom met ons as mens kom deel. Daarom is die tweede punt waarna ons moet kyk, as God dan in sy heiligheid na ons kom, wat gebeur met ons? 1 Korintiërs 1 vers 30 is 'n aangrypende teks. Dit sê aan God is dit te danke dat julle met Christus Jesus verenig is. Ons sien dus hier dat die heilige God homself vereenselwig, een maak, verbind, soos in 'n verbond tree met ons. Hoe is dit moontlik dat God dit kan doen as ons onheilig is? Hy het vir ons geword, dis Christus, die wysheid wat van God kom. En waaruit bestaan dit? Die vryspraak, die heiliging en die verlossing. En skielik begin ons besef dat dit wat eintlik in ons denk onmoontlik is, dat 'n heilige God en 'n onheilige mens versoen kan word, in een saam kan wees. Hier lê die oplossing. En dit is eintlik wat ons in die eerste aantal aspekte bespreek het, toe ons gesê het, dit is in Christus, deur die Gees, wat God ons kom roep het. En dit is die Gees wat die wedergeboorte in ons begin het. En dit is die hofsaak waarin ons beland het, waar ons gehoor het dat God die Vader die Seun opgeoffer het ter wille van ons, dat Christus daar die losprys betaal het vir 'n skuld wat ons nie kon betaal nie. En daardie regverdiging of die vryspraak het ons daar verkry en die Heilige Gees het ons oortuig dat
dit werkelijk ons sonde is wat gemaakt het dat hierdie scheiding tussen ons en God is. En daar het ons besef dat ons sondaars is en die bekering het plaasgevind, die omdraai in ons leven. En in die geloof het ons hierdie volle skat van God aangegryp. En Christus het ons daar heilig gemaakt omdat ons met sy bloed suiwer niet gewas het en die Heilige Gees daar die nietheid en reinheid in ons binneste gebring het. Hierdie is dus een waarheid wat God ons skenk. Dit is een waarheid wat buiten ons staan, omdat het niet uit onszelf komt, maar vanuit God zijn hart geskenk is. Daarom is hierdie nieuwe identiteit dat ik een geheiligde is. Niets waarop ik roem niet, want het komt niet uit mijn prestatie of vermoeiens niet. Het is iets wat voor mij geskenk is, iets wat ik neem, een toegekende status kan mens sê, of identiteit, wat ik nou in God het. En dit is die wonderwerk, want wanneer ons hierdie diamant met al zijn verschillende kanten nou kyk, dan besef ons, dat het God is wat initiatief neem, dat het God is wat alles doen wat nodig is om mij in hierdie heilige versoende verhouding met hom te kan bring, en dat het God is wat in Christus en deur sy geese werk mij verklaar als sy heilige kinders. Daarom verstaan mense eintlik as ons terugdink aan wat ik in die begin gevraagd het, kan een mens vir iemand anders sê ek is een heilige mens? As mens verwijst na hoe God naar mij kyk, na die geskenk wat God mij gegee het, kan ik inderdaad en moet ik inderdaad het bely, want daardoor eer ek God om te erken dat wie ik is, is wat hij mij gemaakt het. Dit is die werk van die Vader, die Seun en die Heilige Gees wat mij een splinternieuwe rein heilige kind van God gemaakt het. Daarom is het belangrijk, ik denk dat baie mense dikwijls hierdie aspek nie glo nie, omdat baie van ons vanuit dit wat ons presteer, hoe ons leef, wil denken of ons heilig is of nie. Ons denk bijvoorbeeld aan sondes wat ons nog doen, sondige gewoontes of wat ook al in ons levens is, en dan voel ons ons is nie waardig om te sê, ek is heilig nie. Maar wanneer ik dus vanuit mijn erfenis in God kijk, moet ik sê ik is een geheiligde. En als ik dit dan eerst bely, dan volg die volgende aangrijpende gedeelte. Dit is ons derde punt van vanochtend. Als God heilig is en die heilige God mij kom heiligheid in Christus Jezus en die werk van die Gees, en ik weet en ik bely dat mijn status, mijn nieuwe identiteit is dat ik een geheiligde van God is, dan kom die derde punt en dit is dat ik verantwoordelijk is om saam die Heilige Gees heilig te leef. Ik moet nou leef wie ik is. Kom eens kijken naar hierdie mooie tekst in 1 Petrus 1 vers 15. As gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle vroeger gehad het, toe julle God nie geken het nie. Nee, soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Ons kry hier dus duidelik die oproep, dat as ons weet dat ons heilige God het, wat ons lewens kom heilig het, dat ons dan moet leef in lijn met dit wie ons nou is. En dis ook om die woord gehoorsaam hier nogal belangrijk is, want dit is om te kies om saam met die Gees te werk in dit wat in my lewe moet gebeur. Misschien kan een mens hierdie beginsel met een ander voorbeeld verduidelik. Kom ons sê bijvoorbeeld, as ek iemand is wat getrouwd is, is dit die waarheid van my lewe, dit staan vast. En as dit die beginsel is dat ek getrouwd is, beteken het, dan moet ek gaan lewe soos 'n getrouwde man. Dat ek dus op my huweliksverhouding met my vrou gefokus is, en dat dit wat hiermee saamgaan, namelijk my diens, my verantwoordelikheid, my liefde, my hoflikheid, wat het alles mag behels binnen hierdie verhouding, dat ek dit dan uitleef. Ek is getrouwd, dit sou punt 2 wees, en punt 3 sal dan wees, leef dan soos 'n getroude persoon. In termen van wat ons hier praat nou, sê ons is geheilig in Christus, deur die werk van die Gees. Nou moet ons leef
soos heilige mense moet lewe. 1 Korintiërs 6 vers 19 bring nogal een mooie dimensie naar voren. Dit sê, maar wie om met die Here verenig, is geestelijk een met hom. Hierdie tekst wil dus die diep verhouding wat tussen God en die niet gemaakte mens tot stand kom, vastlê. Daar's 'n vereniging en ons is daarom ook geestelijk een met hom. In vers 19 wil het juist vaststamp in 'n mens se binneste, of besef julle nie dat julle lichaam 'n tempel van die Gees is nie. Julle het die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang. Vers 19 wil hierdie beginsel dus thuis bring dat daar 'n dramatische verandering gekom het in hierdie nuwe lewe wat ons van God ontvang het. En dit is dat ek persoonlik die woonplek van die Heilige Gees geword het. En dit is aangrypende waarheid wat hierdie vers wil thuis bring, en daarom is die woordjie besef nogal belangrik. Een mens kan baie keer iets weet sonder om die diepte van dit te besef. En hierdie tekst wil iets daarvan sê dat een mens moet oop wees daarvoor dat die Gees vir mens help om hierdie diep waarheid van ek word bewoon deur die Gees van God. En die implikasie daarvan is dat my lewe dan beïnvloed sal word deur die Heilige Gees wat in my is. Dis 'n besef wat in 'n mens se binneste moet oopbreek en wat 'n radikale impak op 'n mens sal hê. 'N Mens kan dan vra, maar hierdie proses nou om geestelik te groei, om in heiligmaking te groei, hoe werk dit? In Efesiërs 4 vers 21 tot 24 gebruik Paulus eintlik die beeld van om ou klere uit te trek en nuwe klere aan te trek. Kom ons kyk hoe dit in die nuwe vertaling is. Julle het tog van hom gehoor en omdat julle sy volgelinge is, daardie verbintenis aan Christus, is julle onderrig volgens die waarheid wat in Jesus is. Hou dan op om te lewe soos julle vroeër gelewe het. Breek met die ou en die sondige mens in julle wat deur sondige begeertes verteer word. Julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. Hierin is dit dus duidelik dat die pad van heiligmaking, die toewyding van my lewe nadat ek besef ek is 'n geheiligde in Christus, het eintlik hierdie twee kante. Die een is dat ek aanhoudend aflê en breek met dit wat in my lewe was. Daarom is hier die oproep dat ek voortdurend die ou dinge van my lewe, miskien ou gewoontes wat ek gehad het, dat ek met daardie goed bly breek. In my ou lewe was my eie ek die koning van my lewe en het ek my koninkryk gedien. En daar het ek gedink soos ek wil, gepraat soos ek wil, beplan soos ek wil, dit het om my gegaan. En dit moet ek aflê. Daai eie ek is 'n kruisig. Die ou mens is gekruisig. So aan die een kant is dit die voortdurende proses om op te let en sensitief te wees deur die Heilige Gees se leiding vir dit wat terugkom in my eie lewe. Enige selfsug, enigiets van die ou mens wat wil weer na vore kom in my. Dat ek dit sal bly kies om dit af te lê en te verwerp in die naam van Jesus Christus. Dit pas nie in die woning waar die Heilige Gees woon. En aan die ander kant moet ek voortdurend my bly toewy, bly verander, bly vernuwe onder leiding, onder beïnvloeding, onder deurdrenking van die Heilige Gees. En daarom sê dit, my gees, my gedagtes moet nuut word. Ek moet lewe soos 'n nuwe mens, want dit is hoe ek wys dat ek heilig is. 'N Mens sou dus kon sê, hier is voortdurend die breek met die ou mens, waar die gees my bly wys omdat hy die gees van waarheid is, en omdat die gees my die heilige van God bly omvorm om al meer soos Christus te lyk, dat ek die ou dinge raak sien soos die gees het uitwys, en in die krag en die gees se leiding dit verwerp en agter my laat. Die ander kant is dat ek voortdurend die nuwe kleed aantrek wat God vir my gegee het, die nuwe lewe wat die gees bring, dat ek dit sal omarm, sal bly kies om daar binne te bly wandel, omdat dit is wat die Here van my wil hê.
Op die manier bly die Gees in my werk, my vorm, my meer volwasse maak, my al meer die beeld van Jesus Christus laat uitstraal. Ons het in die begin hierdie tekst gelees en ek herhaal net weer vers 25 wat die waarheid bevestig wat waar is van ons lewe. Ons lewe deur die Gees. Die Gees woon in ons, die Gees deurdrenk ons, die Gees beïnvloed ons. Maar nou moet ons die verantwoordelikheid neem om die leiding wat die Gees gee na te volg. Daarom die laaste sinnetjie van vers 25, laat die Gees ons gedrag bepaal. Hierdie gedeelte wil dus uiteindelik sê dat ek besef wie ek is. As die Heilige God homself met my verbind het en ek in 'n eenheid leef met hom, en ek in Christus geheilig is, is ek in 'n baie besondere verhouding met God. Dan laat het my iets verstaan daarvan wat Paulus in 2 Korintiërs 5 sê, dat ons die ambassadeurs van Christus is. Dit wil sê dat ek verstaan dat ek namens God leef, dat ek God uitleef waar ek ook al beweeg. Dit sou beteken dat hoe ek dink, voortdurend deur die Gees getoets moet word en geheilig moet word. Die manier waarop ek praat elke dag, wat ek sê, dat dit sal woorde wees wat deur die Gees goedgekeur is. Dat ek saam die Gees sal kyk na die gesindhede wat in my hart lê. Dat dit gesindhede sal wees wat iets van God se gesindheid teenoor my uitleef. Dat ek sal gaan kyk na my dade, hoe ek elke dag leef, wat ek doen, hoe ek besigheid doen, hoe ek my werk doen, hoe ek binne my gesin optree, die normes en waardes wat ek het, of dit getuig dat dit aan die Heilige Gees se leiding sal voldoen. Ek begin dus al mee verstaan hoekom ek as 'n gelowige kan bid, laat U naam geheilig word, dat ek dus in wat ek is en doen elke dag, God help heilig voorkom voor ander mense. Dat hulle in my iets sien van die wese van God wat in my gedeponeer is deur die Heilige Gees. Dat hulle iets in my sien van dit wat die Vader in Christus in my gedoen het, dat ek 'n totale nuwe mens geword het. Dan kan ek meer verstaan hoekom ek ook kan bid, laat U koninkryk kom en dit lewe. Want wanneer ek Christus se ambassadeur is elke dag, dan is ek besig om tekens van die koninkryk in mense se lewens te laat, dat mense besef, maar dit is eintlik hoe ons moet wees. Ons is hier, ons is heilig, ons is afgesonder, ons is bestem om vir God te lewe. Dis presies soos Efesiërs 1 vers 4 sê, dat Christus ons uitverkies het en dat ons bedoel is om nou wanneer ons lewe as heilige en God bestemde mense te wees, dat ons volkome vir hom sal lewe. En daarom het ons in die Onse Vader ook sal bid, dat U wil sal geskied, dat ek dus my heelhartig onderwerp aan die leiding en die beïnvloeding en die werking van die Heilige Gees in my binneste. Want wanneer ek besef dat 'n absoluut gans andere God, die absoluut heilige, na my gekom het, in my onheiligheid, my lewe totaal vernuwe het, dit geheilig is in Christus en deur die Gees heilig gemaak is, dat ek wil dan saamwerk onder die leiding en beïnvloeding van die Heilige Gees. Ek wil heelhartig my hele mens wees aan God toewy en so bly groei om al meer soos Christus te word. Geliefde, ek glo dat jy saam met my sal wil aansluit by Paulus se gebed en kom ons sluit daarmee af in Efesiërs 1 vers 3 tot 6 waar hy sê aan God die Vader kom al die dank toe. Here, U het ons geseën in Jesus Christus met al die seëninge wat daar in die Heilige Gees in die hemele opgesluit is vir ons. Dis inderdaad soos 1 vers 4 sê, Here, dat
U het voordat hierdie aarde geskep is, my en ander geheiligdes reeds uitgekies om in hierdie tyd wat ons nou lewe heilig en afgesonder vir u leef. Mense wie se lewens getuig dat ons verstaan dat ons u ambassadeurs is. Daarom los aan Paulus sê, daarom moet ons u prys, Hemelse Vader. Want u het u wonderbaarlike genade in u geliefde seun Jesus Christus die Here ryklik aan ons geskenk. En ons dank u Heilige Gees dat u dit in ons lewens waar maak. En dat u met ons elkeen hierdie pad bly stap om dag na dag af te lê dit wat van die ou mens nog wil terugkeer en aan te gryp dit wat u as Gees vir ons gee en sodoende die karakter van u as die Heilige God meer en meer te eer. Amen.